Ek wil ons produkte op die binneuitstalling met julle deel. Wat ons het, is ons tuinbou rugzakreeks, die Guarani, die Braziliaanse reeks. Ons het vandag die motorized knapsack sprayer met die Kawasaki enjinkie. Ons het ons firefighter, ons drip torch en dan ook ons rugzakspuite, chemikalie en dan ook ons duster, ons granular applicator. Dan het ons ook ons Rauwik reeks, van klein tot groot, met ander woorde die 1.5 literkie, 5 liter kompressiesprayer, die rugzakspuit, die elektrische spuit en dan ook ons motorized knapsack wat baie goed doen. En dan het ons pompe, ons Imovili pompe, Comet reeks vandag hier en dan ook ons spuitkomponente vir al die spuite en die idee is om elke spuit toe te rus met ons komponente. So ons wil die gesels voer op ons spuitkomponente en dan saam met dit het ons natuurlijk merchandise, net om almal te lok, almal wil ietsie koop. So ons het van ons leerprodukte, sokkies, ons speelgoed, Keen, krone reeks en dan ook ons belde en braaitange en ja, nog meer om te bied. En dan het ons natuurlijk ook ons baltou en balnet, ons balbenodighede. Ons krone reeks met die 2 balnette, die ronde baltou, die klein vierkantbalertjie tou en dan die groot vierkantbaler tou. Dan het ons ook ons nuwe reeks Cordex ook hier, ook die 2 balnette, dan die ronde baltou, klein vierkantbalertjie tou en dan die groot vierkantbaler tou. So ja, dit is nou die tyd vir baltou en balnet, so wees bewus. Cordex uit Portugal en ons krone reeks uit Duitsland uit.